Welkom bij ons volgende aflevering van Varispoor. Ek is bevoorreg om goeie vriend Dries van Koller hier langs my te hê. Hanke, my mede-aanbieder, sit aan die oorkant van die tafel. Julle twee ken mekaar, dink ek, langer as wat ek op die aarde loop. Ek dink al 25 jaar is nie langer is nie. En ek wil net gou 'n storie vertel. Dries het eendag my kop in die brand gesteek in die parkhotel in Duitsland. Ja, ek het gedacht als in die story nou gebeurde, ons het nog vroeger om die vier gehoor, maar ek dink jy... Ek het so'n kou net gelijk. waar dit gebeur? In die parkhotel, in die kroeg. Driesel het een grapje gehad, wat het jy my kop gesmeer? Sambuca. Hy steek hom op, het maak so'n kou nie boop my kop sy brand. Hulle moes hem met water uitgooi. In Duitsland? Ja. Nee, hoekom denk jy lyk ek so? De wortel en tak uitgooi. Alles gebrand. Dries, baie dankie dat jy tyd gemaakt het en jou besige skedule. Jy sien net... in die warm water gegooi om die presidentiële verrigtinge van 'n baie belangrike organisasie en vereniging in ons land te vervul nie, maar ook vanweer die feit dat jy voltyds jag, dit wat jy doen, jou dag tot dag bestaan is sy lewe. Beroepsjag en jy het nogal nou gesê, korrigeer my sommige op daai ene, ek het laas week toe ek sê, jy kom kuier vir ons, het ek blykbaar Ja, ek dink die groot ding is, daar is een groot mispercepsie, ons is nie beroepsjagters nie, ons is professionele jagters. Ja. En ek dink, professioneel kom by die woord van die dienste wat ons berig. Ja, ons maak een lewe daarvan en as automatische denkwijse dat ons beroepsjagters is, maar dit is die correcte benaming is professionele jagters. Okay, ons sal daarby blijf. En ons allemaal is nie so professioneel nie. Woordies, Dries, sommer aan die diepe kant in, dit is een warm besprekingspunt die laatste paar maanden gewees van wat op FASA se jaarvergadering in die einde van laas jaar gebeur het en die bykie van een skudding waar daar was en ek wil dit nie een skeer in die organisatie noem nie, ek dink jy ook kan so ver gaan om so te sê nie, maar daar was wel ouwens wat ongelukkig is, daar is buitenstanders wat ongelukkig is, daar is ouwens in die vereniging, daar is ouwens wat gelukkig, jy weet, daar is een wye spectrum, maar ek dink om net vir die ouwens wat nie mooi bewus is nie, daar is oor sekere goeders gestem en wat ook al, en seker het om ons die kant toe, maar verduidelik gou vir ons van die kant af van jou siening as die president, hoe? Ek dink een ding wat ons reg van die begin af moet kwytraak, daar is tussen ons as Afrikaner en as ons as Suid-Afrikaners meningsverskille, en enige ou is geregtig op een meningsverskil. Hoe ons het benader, en ek dink dat daar is paar brandpunte in die industrie gewees oor die jare, en ons weet, die leeuws en hoe ons leeuws hanteer in Suid-Afrika en ons wildmodel, was nog altyd een onderwerp wat ons mee gesukkel het, en ons kon nie tot een lekker begrip kom. Hierdie onderwerp kom al amper 20 jaar saam met ons. En laas jaar was die eerste keer dat ons elke lid die kans gegin het om te kon stem. Om sy stem te kon dikmaak en te sê, weet jy wat nou, dit is wat ek graag wil sien. En hoe is dit moontlik gemaakt? Jy hoef nie by die AGM te gewees nie? Wees het nie. Ons het elektronische, soos die Engelsman sê, een app, laat skryf vir ons, wat maak die saak waar jy in die wereld was nie. Waar jy letterlijk kon inlog en kon stem daarop en jou opinies lig op die goed. So jy kon voor die tijd ingeligte besluit gemaakt, jy kon mense gebel het, elke ou maak die saak waar jy was nie kon stem. En dit het ons een baie goeie idee gegee, wat is die lede se belangrikheid en wat ag hulle as belangrik in die toekomst in die richting wat ons voorin te moet vat. En ek dink ons moet net gauw uitlig, precies waarover dit gegaan het, dit het gegaan oor julle constitutie, is ek recht? Nee, ek dink dis waar die misperceptie. Ons het nie ons constitutie verander om die leeuws te accommodeer nie. Dit was een toeval gewees dat al twee die onderwerpe op die selde dag vergestem is. Ons het ons constitutie verander om in lijn te kom met ons landswette. Dis my vraag aan jou, dis waar ek wil uitkom. Nou die groting is, wat het ons van ons constitutie verander? Ons het emosie uit die constitutie uit weggehaal. Ons wil gesê, luister, die woord ethiek, hoe definieer jy dit? Jou ethiek en my ethiek en Hanke's ethiek verskil van mekaar af. So kom ons kom het op een punt en sê, weet jy wat, ons kan het nie definieer nie. Kom ons haal dit uit en ons maak dit wetlik reg. Nou, kom ons kry ons constitutie in lijn met wat ons land van ons vereis. En ons gaan van daar af voor en toe. En dit is wat die lede vir gestem het. So ons het ons constitutie wat verouderd was, het ons nou reg gemaakt. En ons is nou, so ek sê, 100% correct met wat ons land van ons vereis het. Ja. Want Dries, dit is een moeilike ding. Dit, soos jy sê, jy kan het nie omskryf nie. Hierdie woord ethiek, dit van die over die woordeboek uitgedink het, Tony Antie, wat die spelling gecheck, elke ou se persepsie en se definisie van ethiek verskil. En ek, as een buitenstander, ek is glad nie een FASA lid nie, as een buitenstander, dink ek toch, ek was wel daar gewees, ons as Wild en Jag was daar, ek dink het is wel een stap in die rechte richting, om een swart en wit lijn te sê, right, hierso,
Hierso is wat wettig reg is, wat in ons landse constitutie ook, soos, en hier beweeg ons as jagtersvereniging, nou van hier af vorentoe. Nou kan ons, as die president, die ex-co wat saam met hom sit en die breër lede, nou kan ons in een richting saam beweeg, en dan vir 'n ou sê, maar die kant of die kant. Ja, ek dink baie mense het nie eindelijk verstaan waar het gegaan nie. Daar is baie emosie hierby betrokke gewees, en ons verstaan dat jag is emosionele ding, ek bedoel, ons is emosionele wesens. Die werklikheid daarachter is, as hy sê, kom ons adresseer die leeuw kwestie. Dit is nog altyd die brandpunt gewees. Ja. Is, wat ons gedoen het, is sê, weet jy wat, ons as 'n professionele jagtersvereniging moet verantwoordelikheid vat. Ons kan nie wegloop van 'n probleem nie. Weet, en, wat het ons het nie gesê, ons keer alle leeuwjag goed nie. Ons het gesê, ons keer verantwoordelike leeuwjag goed. Daar is mense wat hulle self wil onderskei, wat moeite gedoen het. Ons sê, weet jy wat, ons verstaan maar is probleme. Hoe spreek ons die probleme aan? Ja. Ons is naar die buitenland toe gegaan en sê, weet jy wense, gee julle vir ons oplossings. Niemand kon vir ons oplossings gee nie. Ons is Suid-Afrika en as die professionele jagtervereniging gesê, weet jy wat, dan vat ons verantwoordelikheid en ons maak 'n verskil. Het sy dit reg of verkeerd? Ons het 'n beginpunt en ons vat daai ding nou vorentoe en ons bou daarop. En Anke, skies. Dries, daai probleem kom ook nie van gister af nie. Dis 'n probleem wat al lank in fase is. Daar is al hele ruk lank mense wat nie heeltemal saamgestem met fase nie, wat een kant toe wou gaan. En let nou. En dis dalk, ek vra jou nou, dis dalk 'n goeie tyd, dat so iets gebeur het, dat daar nou twee verskillende faksies is, dat jy nou kan besluit waar jy wil wees. As jy by die een wil wees, dan is jy by hulle, en as jy by die ander wil wees, dan is jy by hulle. Ek dink die Afrika son is groot genoeg vir almal. Ja. En wat mense nie besef nie, ons kan nie mense se reg om 'n keuse uit te oefen wegneem nie. En dit is wat nou lekker is. Nou het 'n ou 'n keuse. Ja, ja, ja. En waar sy waardestelsels en waar hy gemaklik voel, kan hy kies waar hy wil wees. Ja. Ons as die professionele jagtervereniging het 'n sekere stel waardes wat ons uitoefen en wat ons nou vorentoe wil vat. Ons wil ons lede bemagtig en hulle reg om te kan jag verdedig. Die ander organisasie ook. Weet, en ons gun hulle die geleentheid, en ons gun die meerderheid in Suid-Afrika die reg om nou te kan kies waar hulle homself vereens. En binne in julle organisasie, jy het nou gesê, daar is riglyne. Yes. Hoe, verduidelig vir ons, hoe werk die riglyne? Wie bepaal dit, as ek so kan sê, en hoe word die ou, ek wil nie sê daar binne gehou nie, maar daar is disciplinêre stappe as die ou nie hou by wat die organisasie of die jagtersvereniging voorskryf nie, seker. Okay. Ek dink die groot ding wat almal moet verstaan, FASA is 'n lede organisasie. Die lede bepaal die rigting. In die ou dae was dit amper soos 'n diktatorskap gewees. Weet waar die ouens gesê dis hoe dit is. Mm. Ons het nou omgedraai. Nou sê die lede vir ons wat ons graag wil hê. En die lede is in die wetlike konsep. Presies. Ja. Nou want jy kan nou nie daar verby teruggaan. Nee, nee, nee. Dis die wetlike deel daarvan is nou jou wegtrek. Ja, ja. Dit kom nou terug na daai dis verantwoordelike jag wat wettig is. Ja. Dit is waarvoor ons nou staan. Nou wat ons strukture wat in plek is, maak het baie makkelijk. Jy moet volgens die constitutie, jy moet het eerbiedig. Jy moet bereid wees om jouself onderdanig te maak in die reëls wat ons uiteen sit. En ons het 'n sekere riglyn wat ons wil bepaal en sê, weet jy wat, ek wil nie voorskrywend wees nie, ek wil jou bemagtig. En dis precies wat ons doen. Maar as 'n kliënt na my toe kom en sê, luister, ek het 'n probleem, kan ek dan my lid aanspreek? Maar ek verteenwoordig ook my lid, daar is al twee kante hier, so dit gee die lid sekerheid en dit gee die kliënt sekerheid in die van die dag. Hoor jy so, Anke, ons het so paar weke terug, het Steven hier by ons gekuier, en toe het ons ook op die ding geraak, maar ek dink ons moet vir Dries dieselfde ding vra, wat is die invloed van die groenbeweging van buiten af, op 'n organisasie soos julle? Ek dink die mense onderskat, die magte, en ek het dit vroeger, toe ek en Anke so 'n bietjie gesels het genoem, ons moet bewus wees van die mag wat hierdie mense het. Ja. Ek dink, mense onderskat, ons as jagters, soos Engels sê, was altyd gentleman gewees. Ons wil in konflik betrokke raak, ons het stil geblei, en tot ons eie nadeel. Nou is die tyd daar, dat ons moet uitgesproke raak. Die hoeveelheid geld wat betrokke is achter hierdie mense, is ongelooflik groot. Ek praat van gewetensgeld. Die jou meerderheid persone daar buitenkant weet nie wat in die wêreld aangaan nie. En hy voel skuldig en hy wil bydra tot bewaring. So hy gaan save iets en hy kyk op die internet en hy Google en hy kom op 'n plek en hy sê luister, ek moet save the world of ek moet save the rhino. Hy stuur sy geld in die cyberspace in. Hy weet nie waar na toe gaan dit nie. Nou dis die beter. Hy voel beter daaroor. En dit is reg vir hom. Maar ons kry die nadeel daarvan want die ouens teen wie ons beklei is baie goed befonds. Ons as jagters voel skuldig. En weet, as ek vir ouens sê, luister, ons moet dit gaan beklei, dan die ouens en kom nie daarby uit nie. Hulle wil hê ons moet vir hulle beklei, maar hulle hou ons vas, hulle bemagtig ons nie om daarby uit te kom nie. Dries, en wat is die, sorry, ek val jou heeltyd in die rede, wat is die bewaring deur volhoubare benutting? Dit is wat ons moet
Dit is ons enigste standpunt wat ons het. Hoe beklei ons oorring? Hoe gaan ons met die informatie wat ek en jy, julle het dit julle lewe gemaakt nog steeds. Ek is ook in die game op 'n ander type vlak en wat ook al, maar ons sien die, dat, en het klink snaaks vir ou wat jy glad nie verstaan nie, maar jy moet iets doodmaak sodat daar voortbestaan van. En hoe jy dit ook al sien, wat, dit is die punt waarby jy uitkom. Ja, jy maak die ding dood om die voortbestaan van wat ook al jy mee bezig is te verseker. En hoe kry ons die boodskap buiten toe? Hoe beklei ons hierdie ding? Kijk, dit is ek dink jy gaan nooit die stryd wen nie. Maar die weerstand sal altyd verskuif. En as jy verdeeldheid in 'n organisasie inbring, verdeeldheid in 'n industrie inbring, dan veroorsaak jy hierdie konflik. Ons is nou, die leeuws is gesegmenteer, so dit het baie makkeliker gemaakt vir hierdie groenes om ons aan te val op 'n segment. Want hulle die segment vernietig, gaan hulle die volgende segment aanvat. En so stelselmatig gaan hulle jag vernietig. En ek dink dit is die groot ding is, ons moet eenheid in die industrie bevorder, het sy jy 'n wildboer is of 'n jagter. Aan die einde van die dag is ons op mekaar kan kom. Ek is jou kliënt as wildboer, ek benut jou produk. En as ons gaan staan en ons verantwoordelike wettige jag, dan kan ons voortbou op hierdie goed. Ja, ek moet daar saam met jou stem. Hanke, jou opinie op... Dries het gesê, ons moet baie pas op en ek vat nie kant hier nie. Die probleem wat ons mee sit is, in Dries is na dieselfde bootjie, ons het groot geword in Afrika, ons het great jagte gedoen, ons goed op die regte manier gedoen. Maar daar is dalk 'n tyd wat goeders moet verander. En ons moet baie pas op om onder mekaar te veer te beklei en vir die mense wat daar buite is, die hefboom te gee om hierdie vug groter te maak. Verstaan? Dus dit, ons beklei nie teen etiese jag en sulke. Ons beklei net vir jag. Ja. In die einde van die dag. So ons moet baie pas op om ons eenheid te skei en het swakker te maak. Verstaan? Ons moet vir dieselfde ding beklei. Ons is daar vir jag en dis wat dit is. Die groot ding is, die model soos ons omheen in Suid-Afrika het werk. Dit is volhoubaar. Yes. Ons moet dit net verantwoordelik bestuur. Ek dink die grootste ding, en dit is my boodskap, is ons is oor suksesvol in Suid-Afrika. Ons wildsmodel het gewerk. Ons het die bewyse daarvoor. Ja. As jy kyk na Pieter Vlek se conservation success story wat daar uiteensit, is, en dit is ook om, ek dink ons, daar is 'n klompie professionele jaloesie wat nou begin, ons bierstate begin daai druk voel. Daar is 'n oorvloed van wat ons het. As ons kyk na die sukses van die bontebok, die swartwillebees, daar is soveel goed wat ons mee kan praat. Swartwillebees. Daar is soveel goed wat ons nou met, en ons het 'n oorvloed van dit, want ons was ook suksesvol gewees. En kom ons nog steeds suksesvol. Ons is, en ek dink dit is die groot ouens nie. Suid-Afrika is 'n wonderlike plek. Ons is ambassadeurs vir Suid-Afrika. Ons moet ophou met hierdie interne fokus en beklei, ons moet extern begin gaan en ons suksesstories begin vir die wêreld verkondig. Dries, soveel dankie dat jy was. Ons tyd hardloop ongelukkig uit. Daar is nog baie om te gesê, as ons gaan vir jou definitief weer nooit. Dankie my. Jy moet vir ons laat weet as jy 'n gaaitjie het in jou nee, ek waardeer dit en vir my is altyd positief om 'n goeie bydrae te maak dat die ouens opgevoed kan word en die feite kan kry. Hou nou my regte. Daar's soveel binnegoeders wat moet bespreek word met Dries. Laat ek voel, jy weet, hierdie is 'n 4 of 5 of 6 keer se ding wat jy moet inkom en goeders vir ons verduidelik en vir die goeders vir die mense daar buite verduidelik van hoe werk dit? Wat is die wetlike aspek daarvan? Ja. Verstaan, ons emosies en al die type goeders, dit tel, ja. Maar die wetlike aspek in die einde van die dag is die ding waarna julle kyk. En dis waarna ons toe moet gaan en sê, luister, hoe doen ons hierdie ding? En hoe doen ons het volhoubaar? En wat is ons groter prentjie, Dries? Dis hy. Jy weet, is ons groter prentjie nog steeds vir my en jou Afrika vir die volgende 10 jaar? Of is dit nie, is dit dalk net Suid-Afrika? Ons moet daai ding mooi beplan. Ek dink, dit is die werklikheid en die realiteit wat ons in die oë staar. En ja, dit ek dink is 'n gesprek vir 'n ander dag, maar daar is definitief groot uitdagings wat vir ons voorlê. Ons kan nie naïef wees. Maar dink aan meelstompe verder. Nou praat jy. Maar nie verder. Luister julle baie dankie. Skus, ons het so 'n bietjie langer as gewoonlik gevat. Volgende week is Lawrence Jennings en Cliff Williams aan hier by my. Lawrence is 'n gereelde bydraer tot ons tydskrif. Ons is 'n bietjie op sy storie vat. Cliffie is van Savuti Taxidermy. Ek dink ons kan een of twee lekker gesprekke van daai man ook verwag. Dries, Hanke, dankie dat julle hier so was. Dankie Stewie. Ons sien julle weer volgende week.